Nou ja, vriende, mijn naam is Kobus van Jaarsveld. Ik is een kranige of een, student van die Bijbel. En met meer detail dan die dingen over die einde. Ik het groot geworden in een tijd in die 70's waar daar in die kerk wat ik was, baie klem gelee is op die wederkomst van die Heere Jezus en die vervulling van Bijbelse profetie ten opzichte van die eindtijden. En soos ek groter geworden het, een groter opgewondenheid en behoefte ontwikkeld het om oor hierdie dinge te lees en te leer. En wil ek baie in beskeidenheid, in groot beskeidenheid vanmiddag, begin met een baie interessante thema, wat ek glo baie relevant is, in die tijd waarin ons leven aangezien die vervullings ten opzichte van die eindtye en die boek Openbaring specifiek letterlijk in ons midden of vervul word of dat daar baie sterk aanduidings is vir die voorloop of die aanloop tot die vervulling hiervan. Nou, al klompie jare sou mense gelag het as jy gepraat het oor 'n kontantlose systeem en dat hulle deur middel van tegnologie jou kan volg en precies kan weet wie jy is en waar jy is en hierdie moderne oorlogvoering waarvan ons in beelde in die Openbaringboek lees. En wil ek dan nou hierdie geleentheid gebruik maak om u aan te moedig om die boek Openbaring te lees. Ons gaan oor die volgende klompie dae en weke so 'n bietjie tyd spandeer by 'n vers vir vers verklaring van die boek Openbaring en die ander profete met hulle profesieë intrek, sodat ons Openbaring dan as die basis gebruik van waar u dan die eindtyd prentjie van die Bybel sal kan sien. So ek nooi u om in te teken op die webwerf die boek op die koms op YouTube waar hierdie video's dan gaan verskyn en ek hoop dat u dit sal kyk. En as jy verskil, kyk dit deur. Gemaak seker dat jy aan die einde daarvan jou opinie vorm en die Bybel lees en seker maak dat dit wat hier gesê word, jy ooreenstem met dit wat die skrif sê. En as jy dan verskil, is hierdie dalk net 'n aansteek of 'n tydwekker om jou aan te moedig om ook hierdie baie baie wonderlike studiestuk te begin leer en daarvan te lees en dit te verkondig. Eenvoudig omdat Jesus se koms vlak voor die deur is. Nou wanneer jy jou Bybel lees, moet jy aan jou Bybel dink as 'n legkaart met 31.103 legkaartstukkies. Dit verteenwoordig dan die aantal verse in die Bybel. Talle mense lees die Bybel en vind dit onmoontlik om die volle prentjie te verstaan en te sien, omdat hulle die teksverse soos met die legkaart as losstaande stukke sien en nie die eenheid verstaan in konteks en in onderwerp nie. Die meeste mense vind dit dan moeilik om die eenheid of die geheel beeld te verstaan, omdat hulle die legkaart uitgooi op die tafel en wil begin bou, sonder om die voltooide prentjie wat op die boks kom aan die buitenkant eers onder oog te neem. Dis aan my mening die rede vir soveel dwaalleringe en misverstande, omdat sonder die voltooide prentjie, sonder die voorbeeld, elke stukkie van die legkaart by enige plek kan inpas, waar jy hom ingepas wil hê. Partykeer kan dit saamgehaak word, sommer om iets te sê wat die spreker graag wil sê of dit word al beteken ingeforceer. En dan word daar gruwelike misinterpretaties gemaak wat mense op 'n dwaalspoor lei omdat hulle die voltooide prentjie nie ken nie. Die boek Openbaring is dan die skrifse prentjie op die boks waarin al die legkaartstukke voorkom. En daarom het God vir ons dus
hierdie laaste boek van die Bybel gegee om ons te help om alles in mekaar te laat pas. Sonder Openbaring is die rest van die skrif duister. En daarom moet die student van die Bybel begin met die regte voorbeeld om sukses te kan behaal. Alles in die skrif, die skepping, die val van die mensdom, die sondeval, die ark, die roeping van Abraham, Godse handelinge met die volk Israel, die konings, die ballingskap van Israel, die profete, Jesus se eerste koms, die evangelies, die sending van die apostels, alles fokus op God se finale plan met die mens op die aarde en dit word saamgevat wanneer ons Openbaring dan as die sluitstuk, dit die boek wat alles by mekaar bring. En dis die rede vir hierdie skryf of hierdie studiestuk dan. Is dat soos wat ons die boek lees in sy oorspronklike taal beteken, is dit beteken die wegtrek van die sluier. Of die openbaarmaking van Jesus Christus se gedagtes. Nou kom baie vinnig wil ek glad nie aanspraak maak op die feit dat ek die volkomme prentjie het nie. Of dat die laaste woorde met hierdie studiestuk hieroor nou gespreek is. Maar ek wil bid dat die Heilige Gees, ons die Heilige Gees sal toelaat met die openbaring van ons voorgangers en die skrif en ook die normale menslike redenasie dat alles mee sal werk tot 'n beter verstaan en begrip van God se plan met alles en dan met meer fokus op die profeseë ten opsigte van die eindtyd. Ons egter 'n klompie neergelegde standaarde wat ons in gedagte moet hou om met 'n oop gemoed en met 'n oop verstand plek te gee vir die verligting van die Heilige Gees om met die openbaring van sy volmaakte plan van God aan ons elkeen bekend te maak. Sekere standaarde van interpretatie en hermeneutiek. Nou, jy moet onthou as leser of as luisteraar dan, dat in eerste plek die woord van God onfeilbaar en foutloos is. Dat God nie foute gemaak het nie, en dat die skrif homself nie weerspreek. En waarom weerspreek, is dit die interpretatie van 'n mens, en die misinterpretatie van die mens. In tweede plek is die skrif is deur God gegee, dus dis letterlik deur God uitgeasem en is nuttig tot ons lering en tot ons begrip. 'n Derde standaard is dat die skrif moet letterlik verklaar word en dat hy homself sal ontleed en duidelik sal onderskei wat letterlik is en waar hy van figuurlike taal gepraat word, waar daar beeldspraak en vergelykings en metafore, hy dit self gebruik. Nommer 4 is dat die Bybel is geskryf in 'n eerste eeuwse oosterse kultuur en ons lees dit in 'n 21ste eeuwse westerse kultuur. Met alle woorde, ons moet waak dat ons die woorde se letterlike grammaties historiese betekenis moet in ag neem en moet interpreteer en nie 'n begrip daaraan koppel nie. Onthou dat u dan elke woord en elke sin sal lees. Soos dit daar staan en dat elke woord 'n baie eenvoudige Afrikaanse betekenis het wat letterlik verstaan gelees moet word, selfs wanneer dit figuurlik in figuurlike taal of beeldspraak verduidelik word. Maar die duidelike onderskeid dat die woord het 'n letterlike eenvoudige Afrikaanse betekenis. Ons kan nie betekenisse aan die woord koppel as die Afrikaanse betekenis van die woord nie so vir homself ontleed nie. Laaste is dat Jesus volgens die Johannes Evangelie die woord van God is en ook die woorde van God is. Dus sê hy wat hy bedoel. As ons by vers 1 kom, sal jy sien dat die Openbaring boek se word saamgevat in hierdie heel eerste versie as hy sê
die openbaring van Jesus Christus, wat God hom gegee het, van Jesus, om aan sy diensknegte, sy disciples of sy volgelinge mee te deel. So ander woorde, dit is een openbaring van Jesus. Hy is die onderwerp van die boek, maar hy is ook die voorwerp van die boek. Dit gaan om oor hom, en hy is ook die onderwerp en die voorwerp waarna gekyk. Ons een bietjie meer sal ons later daaroor sê. So ek wil vanmiddag begin die boek Openbaring se deel 1, die inleiding tot die boek, en een paar basiese dinge vastmaak, sodat wanneer ons by vers 1 kom, daar sekere meergelegde woordtermes is, wat u sal verstaan, sodat het makkeliker is om nie elke keer te verduidelik wat met die theologische of die eschatologische begrip van een woord of van een gedeelte gepraat word. So gee my, vergun my dan, om u saam te nooi op hierdie reis, die boek Openbaring, deel 1, die inleiding tot hierdie boek. Nou die eerste vraag wat ons dan mag vra is, waarom 'n studie oor die boek Openbare? Hoekom is dit belangrik? Ek het in die begin gesê, dis relevant vir die tyd waarin ons lewe, omdat daar soveel dinge letterlik hier in aanloop en van vervulling tree. Maar kom ons kyk na 'n paar belangrike dinge oor waarom hierdie studie belangrik is. Nou die eerste rede is dat die boek maak aanspraak op die hoogste vlak van goddelike outeurskap as enige boek in die ganse Bybel. Hoofstuk 1 vers 1 sê, die openbaring van Jesus Christus, wat God gegee het, om aan sy diensknegte te toon, wat gou gaan gebeur. Die hoogste aanspraak van goddelike outeurskap as enige ander boek, en dit maak die studie noodsaaklik. Die tweede rede is dat die rede vir die boek se simboliek en die moeilikheidsgraad van die begrip daarvan maak dit noodsaaklik omdat die boek telkens verwaarloos word. En ons lees het juist gesê die skrif is nuttig vir die mense, ook Openbare is nuttig, en daarom maak die moeilikheidsgraad van die boek dit nodig dat ons hierdie boek sal ondersoek. Die boek het die belofte in hoofstuk 1 vers 3 en ook in 22 vers 7, die eerste en die laaste hoofstuk van die boek Openbaring, 'n belofte vir diegene wat dit lees en dit aandag daaraan gee. Salig is hy wat lees die profesie van die woorde van hierdie boek. Salig is hy wat hierdie boek lees. Dit maak die studie noodsaaklik. Die vierde rede is, die boek set 'n boodskap vir die kerk deur alle eeue heen en nog altyd seën ingehou en ondersteuning gebied in die verlede. Dit maak die boek noodsaaklik om in die tyd waarin ons lewe ook te lees en te bestudeer. 'N vyfde rede is, die boek is relevant vir vandag. Net soos die briewe wat in hoofstuk 2 en 3 relevant was vir die tyd toe dit aan die gemeente geskryf was, so is die boodskap van Openbaring ook relevant vir ons vir vandag, omdat ons in die tyd lewe van die vervulling van hierdie boek. Die boek is God se laaste woorde aan die kerk in beide plek en in tyd. Dis die laaste woorde vir die laaste dispensasie van die kerk van Jesus Christus op hierdie aarde. En dit maak hier die lees en die studie van hierdie boek noodsaaklik. Ek weet nie of jy kan hoor, hier op die dak begin die reën val nie. En is so 'n wonderlike agtergrond as jy dink dat hierdie boek seën uitstort en net soos die reën die aarde kom vernat en vir ons kom lewe gee, so is my gebed, dat wanneer jy hierdie boek lees, en jy die reën hier beagter, op die agtergrond op die dak oorval, dat jy
Dit sal sien as Godse laaste woorde van bemoediging en van uitroep tot gereed wees vir die koms en die vervulling van hierdie Bybelse profesie. Die sewende die boek het 'n besondere boodskap aan die mense wat ly onder verdrukking en vervolging. Jy sal sien as jy die laaste hoofstuk van die boek lees, van die Bybel lees, in die laaste hoofstuk Openbaring lees, sal jy agterkom dat Jesus het tog gewen. Daar is so 'n donker prentjie vandag, daar is soveel moedeloosheid en wanorde en ellende en onsekerheid. Maar Openbaring het juist die boodskap aan mense wat ly onder verdrukking en vervolging, dat dit tydelik is en dat Jesus aan die einde sal wen. En as jy op hom vertrou en jou lewe vir hom gee, dat hy vir jou deur hierdie krisis sal dra. Nommer 8, die boek toon die einde van die geskiedenis. Dit toon die neerlaag, die vernietiging van Godse vyande en die hemelse seën en oorwinning vir Godse kinders. En dan toon die boek die ten laaste aan ons die verheerlikte Here Jesus, soos in geen ander boek in die Bybel nie. En sou jy nou vanmiddag en in die volgende klompie boodskappe verder dalk nie saamstem met alles wat hier gesê word nie, is my gebed dat jy Jesus sal ontmoet, dat jy weergebore sal word, dat jy hom sal aanneem as jou verlosser en saligmaker. En dan maak dit nie saak of ons verskil nie. Dan gaan Jesus jou kom haal. Dan gaan jy gereed wees vir die koms van die Here Jesus. Nou om weg te spring, is dit belangrik dat ons sal kyk na die verskillende maniere van interpretasie van die boek Openbaring. Ons gaan later bietjie meer detail gee so wat ons vorder, maar ek wil net die grondslag en die basis vir u neer lê. Die eerste is die idealistiese beskouing. Nou, die idealistiese beskouing sien die boek Openbaring en die gebeure as nie letterlik nie. Jy moet dit nie letterlik opneem nie, sê hulle. Dis 'n simboliese boek en dit moet vergeestelik word, soos Augustinus die Bybel vergeestelik het. Dat dit nie letterlik is nie, dat dit 'n allegorie is, dat dit vergeestelik moet word en dat Openbaring net simboliese verduidelikings het van 'n verskeilde agenda, maar dat dit nie letterlik moet wees nie. Die preteristiese of die verlede tydsbeskouing sê dat die vervulling van die meeste profesieë is reeds afgehandel. So ander woorde, hierdie siening sê dat die meeste van hierdie Bybelse profesieë al klaar in die verlede lê en dat dit nog net die koms van Jesus is wat voor. Dan is daar 'n historiese beskouing. Jy moet onderskei tussen die preteristiese, die verlede tydsbeskouing, en dan die historiese beskouing. Die historiese beskouing sê dat 'n profetiese program wat oor die hele tydperk van die kerkgeskiedenis trek, van Pinksterdag af tot met die koms van Jesus en die vrederyk, dat hierdie boek Openbaring die program oor die hele tydperk van die kerkgeskiedenis verduidelik. Maar oor dis dinge wat gebeur het al, dis dinge wat nou gebeur en dis dinge wat môre gaan gebeur as die kerkdispensasie nie vandag tot 'n einde kom nie. Maar eintlik bly net die koms en die vrederyk bly voor. Baie dieselfde as die preteristiese wat sê dat die meeste al vervul het. Sê hierdie dit strek oor die hele kerk tydperk van die kerkgeskiedenis. En dan die laaste is die toekomsbeskouing of die futuristiese beskouing. En hierdie beskouing sê dat die vervulling van die grootste gedeelte van dit wat Openbaring staan nog in die toekoms is. So die vergeesteliking, die idealistiese, die preteristiese wat sê dat dit al verby is, die historiese wat sê dat dit oor 'n tydperk strek en dat die koms net voor lê, en dan die futuristiese of die toekomsbeskouing is dat die grootste gedeelte van hierdie profeseë nog toekomstig is. Dit maak dit belangrik dat as ons so glo dat ons die boek Openbaring sal verstaan en sal weet waar hierdie
toekomsvervullings dan nog inpas. Net dat jy die hele prentjie kry. Die preteristiese siening is alles is vervul voor 400 na Christus. So alles is vervul tot by 400 na Christus. Dis rondom net so voor of dalk net so na eerder die Constantijn en die begin van die Rooms-Katolieke bestel. En daarom sien hulle dan die paus as die paus as die antichrist en al hierdie goed, so dit is goed wat verby is. Dan die historiese ene is dat dit word vervul gedurende die tyd. Die idealistiese is dis daar's geen historiese vervulling nie en die futuristies is dit moet nog in die toekoms vervul word. So dis die vier interpretaties en maniere hoe die boek Openbaring geïnterpreteer kan. Dan is daar nog ander verskillende begrippe wat belangrik is om die boek van Openbaring te verstaan. Die woord Gilios is seker een van die belangrikste woorde in die Nuwe Testamentiese of die toekomstige profesie vervullings. Die woord Gilios wat 'n vertaling is van die Griekse woord vir 1000. En dis waar ons nou so 'n bietjie by moet stil staan, die woord Gilios, die Griekse woord vir 1000. Nou met die woord Gilios sien ons twee baie belangrike uiteenlopende verskillende beskouings in opsigte van die woord Gilios vir 1000. Die anti-Giliaaste sê dat daar 'n geestelike vrederyk kan wees. As jy Openbaring 20 lees, sal jy sien hy praat van 'n vrederyk of dan 'n 1000 jaar van vrede. Waarvan die woord Gilios dan die Griekse vertaling van die woord 1000 is. So 'n geestelike vrederyk. En dan die Giliaaste wat praat van 'n letterlike of die Bybel sien en verstaan, dat hy homself verleen tot 'n letterlike vrederyk van 1000 jaar. Alles gaan rondom die gebeure van Openbaring hoofstuk 20. 'n Volgende woord is die woord millennia, wat die Latynse woord is vir ook die getal 1000 of die woord 1000 dan. Dit is waar die woorde dan millennium as 'n enkel en millennia verskillende duisende van afgelei word. Nou hier vind ons drie verskillende beskouings. Die amillennialiste wat sê daar's geen vrederyk nie, soos wat die antigiliaaste sê daar's 'n geestelike vrederyk. Die premillennialiste is dat pre is die koms van Jesus is voor die vrederyk. En die postmillennialiste sê dat die wederkoms van Christus na die vrederyk is. Aan die ander kant, millennialisme gaan oor die begrip 1000 jaar van vrede. A is geen, pre is wederkoms voor die vrederyk en post is wederkoms na die vrederyk. En dis die drie verskillende beskouings. Nou wanneer ons by die skematiese voorstellings kom wat ek nou vir aan u wil voorhou, dan sal jy sien dat die koms van Jesus voor die vrederyk ook onderskei word tussen twee ander sienings en dit is dat die koms van Jesus na die verdrukking gaan wees. Ek gaan nou so 'n bietjie meer hierdie oor sê dat die koms is steeds voor die vrederyk, maar dis na die verdrukking. Dan die pre-tribunalistiese premillennialiste is die koms van Jesus, soos wat hy daar wys, die second coming, with the church, tussen die vrederyk en die verdrukking, so ander woorde, die koms is dan voor, premillennialisties. Maar die wegraap is ook pre-verdrukking. Ons gaan nou
so 'n bietjie hieroor sê, maar dis die premillennialistiese sienings. Dan die postmillennialistiese siening is dat die koms van Jesus aan die einde van die vrede. En die amillennialistiese siening is dat die koms van Jesus gaan plaasvind na 'n simboliese vrederyk. Kom Jesus en begin hy dan sy oordeel. Nou nog begrippe wat belangrik is, is die volgende. Die woord tribulum, so nou gepraat van die verdrukking of die tribulation, die woord tribulum is die vertaling van die Latijnse woord vir 'n landbouinstrument wat gebruik word om die kaf van die koring te skei. En die woord dan tribulation is dan die vertaling van die Afrikaanse woord wat ons dan het vir verdrukking. So wanneer ons praat van tribulation, dan praat ons van 'n begrip waar daar onderskeid gaan word tussen regverdig en onregverdig, gered en ongered. Hier sien ons ook drie verskillende beskouings. 'N pre-tribunalistiese siening is dat die wegraping voor die verdrukking is. 'N post-tribunalistiese siening is die wegraping is na die verdrukking. En 'n mid-tribalistiese siening is dat die wegraping is gedurende die verdrukking. So aan die woorde, al hierdie praat dat die koms van Jesus voor die vrederyk is, maar dan onderskei hy dat daar 'n tydperk van verdrukking gewees. Jesus praat van Matteus 24 van 'n tydperk van verdrukking. En dat die verdrukking nou hier die fokuspunt is wat tussen die vrederyk en die verdrukking is die koms van Jesus. Maar dat die wegraping van die bruid van Christus, die weergeborenes, voor die verdrukking sal wees, post na die verdrukking sal wees, en mid gedurende die vrederyk, of van die, ach, verskoon, die verdrukking sal wees. Nou hier is net so, 'n skema voorstelling, pre-tribunalisties, sal jy sien die kruis, kerkdispensasie, die wegraping, verdrukking, tweede koms, vrederyk. Dan die mid-tribunalisties, is ook die kruis, dan sal jy sien daar's 'n die verdrukking begin, dan in die middel van die verdrukking gaan daar 'n wegraping plaasvind met die koms van Jesus tussen die verdrukking en die vrederyk, die vrederyk, die oordeel en dan die ewige. En dan die post-tribunaliste is die verdrukking vind plaas, die rapture of the believers is dan saam met die tweede koms wat al van nodig is, hoekom sal hy sy kinders wegvat en weer van wat hulle terugbring, want dis nou bespreking vir 'n ander dag. Die post-tribunaliste sê dat die koms van die Here is nog steeds pre-giliasties, maar dis daar die verdrukking, die koms is dan aan die einde van die verdrukking, wat hom nou post-tribunalisties maak, nog steeds voor die vrederyk. Nou, om saam te vat, is Openbaring se beskouing. Wanneer ons kyk na die interpretasie van profesieë in ooreenstemming met die skrif, 'n giliastiese, premillennialistiese, pretribunalistiese siening ten opsigte van die eindtye. Kom ons vat dit vinnig saam. Giliasties, 'n letterlike 1000 jaar. Premillennialisties is dat die koms van Jesus is voor die vrederyk en die wegraping wat die eerste deel van die tweede koms uitmaak, die eerste fase dan, is dat die wegraping voor die verdrukking sal wees pretribunalisties. En dis hoe die boek Openbaring gesien en beskou moet word en die profesie ten opsigte van die eindtye. Giliastiese letterlike voor vrederyk, voor verdrukking koms van die Here Jesus. Wanneer hy kom in twee fases. Hy kom vir sy kinders by die wegraping en dan kom hy na die verdrukking met sy kinders om die vrederyk vir 1000 letterlike jaar op die aarde te kom uitoefen. Maar hy vat eers sy kinders weg, hy oordeel Israel, hy kom vestig sy koninkryk
van 1000 jaar. En so is verleen die skrif om, hoe Bybelse profetie geïnterpreteer moet worden. Goed, hier is nou een schema prentjie. En ek wil hê jy moet nou net vinnig hierna kyk. Ons sien die Ou Testament, die kruisiging van Jesus, sy opstanding, sy hemelvaart. Dan lees ons in hoofstuk 1 van Openbaring, is Johannes op die pad, op die eiland Patmos. En hier verskyn die verheerlikte Here Jesus aan hom, en hy wys hom hoe Jesus in sy verheerlikte toestand lyk. En Jesus kom, en hy kom geef Johannes die opdrag om te gaan skrywe alles dit wat hy gehoor het en dit aan die gemeentes te gee en hierdie boek van die profesie te skryf, zodat ons iets het wat voor ons dan die toekomst van Bijbelse profesie kan vasthou. En dan na die opstanding van die Here Jesus, Pinksterdag, lees ons dan Openbaring 2 en 3, vind die kerkdispensatie plaas net vir dis in ooreenstemming met die 7 brieven wat aan die 7 gemeentes geskryf is, van Eersefisse af, reg rondom die Perskoen, tot by Laodicea. Die Nieuwe Testamentiese, die kerkdispensatie waar mense gered moet word, voordat Jesus sy kinders kom haal. Dan sal jy sien, praat hy van die volgende, Bybelse profesie wat in vervulling moet tree na die kerkdispensatie, is die wegraping van die bruid van Jesus Christus. Elke kind van God wat weergebore is, moet gereed wees, want Jesus gaan sy kinders kom haal, voordat sy oordele oor die aarde gaan uitstort, waarvan Openbaring 6 tot 19 vir ons lees. En hierdie gebeure lees ons van in 1 Tessalonisense 4 vers 15 en 18, in 1 Korintiërs 15, waar hy van die wegraping van die bruid van Jesus praat. Waar hy praat van 'n basuin wat blaas, die dode wat in Christus gesterf het, eerste opstaan, ons wat in lewe oorbly word, saam met hulle weggevoer, die Here tegemoet in die lig, en so sal ons altyd by die Here wees. Na die wegraping, Openbaring 4 en 5, is daar gebeure wat in die hemel beskryf word van hoe die kerk beoordeel word, hoe hulle voor die troon van God staan om aanbid, en hoe hulle dan feest vier. Dit lees ons Openbaring 4 en 5. Dan 6 tot 19 lees ons van die verdrukking op die aarde, en dan lees ons van die tweede sigbare koms van Jesus na die aarde toe. Die verdrukking van 7 jaar word vooraf gegaan met die tweede fase van die koms. Met die wegraping, soos gesê het, kom hy vir sy kerk, en by die sigbare koms, by die wederkoms, dan kom hy aan die einde van die verdrukking met sy kerk, om 'n vrederyk van 1000 jaar in te lei, om op die troon van Dawid, soos hy beloof het, waar ons nou by gaan stilstaan, gaan kom regeer, en waar hy dan as koning in Jerusalem vir 'n letterlike 1000 jaar gaan koning wees. En dan die laaste, die vernietiging van die aarde, die laaste oordeel, en dan die skep van die nuwe hemel en die nuwe aarde. Dit is so vinnig die dispensaties van die Bybel, as jy die geheel prentjie wil hê van God se plan deur die eeue. Goed. Waarom speel die wederkoms so 'n belangrike rol? Ek wil vir jou 'n teksvers lees. Ek wil jy moet baie mooi volg. In Jesaja hoofstuk 9 vers 5 en 6 lees ons van die voorspelling of dan die belofte van die koms van die Messias. Hierdie is ten minste 500-600 jaar voor Christus, het Jesaja hierdie profesie uit die mond van God gehoor. En hy skryf in Jesaja 9, en hy praat in Jesaja 7 van die geboorte van die Here Jesus, en dan praat hy in hoofstuk 9 vers 5 en 6 oor die koms van die Messias. Hy sê, want 'n kind is vir ons gebore, en 'n seun is aan ons gegee, en die heerskappy is op sy skouer. En hy word genoem wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige Vader,
vredevors. Nou vir ons wat terugkyk, sien nou dat hierdie vers verwys na die kruisiging, die eerste koms van die Here Jesus. En daar het die profesie ten opsigte van Jesus se eerste koms gestop. Maar die profesie gaan aan in vers 6. En jy sal sien tussen vers 5 en 6 is daar net 'n aandagstreep. En hy gaan aan dat hy ewige Vader vredevors vers 6 tot vermeerdering van die heerskappy en tot vrede sonder einde op die troon van Dawid en oor sy koninkryk om dit te bevestig en dit te versterk die reg en die geregtigheid van nou af tot in ewigheid. Vir die Ou Testamentiese leser was daar geen gaping nie. En het hulle hierdie twee versies aan mekaar gelees en nie onderskei dat vers 5 praat oor die eerste koms en vers 6 praat oor sy tweede koms nie. Hy moes kom vir die kruis en vers 6 sê hy sal kom vir die kroon. Hy sal kom te kom sterf as 'n dienskneg. Hy sal kom as 'n koning om te regeer en aanbid te word. En dis die profesie. En nou sal jy verstaan waarom dit belangrik vir die mense van die Bybeltyd tot en met die hemelvaart van Jesus. Was daar geen gaping tussen vers 5 en vers 6 nie. En daarom noem ons hierdie gedagte die bergpieke van profesie. Jesaja en die Ou Testamentiese gelowiges het hier van die linkerkant af na die profesie gekyk en die twee bergspitse in 'n lyn gesien en dit het gelyk asof dit een geleentheid is. Hulle kon nie onderskei tussen die eerste en die tweede koms, tussen die kruis en die kroon nie. Maar toe ons in die Nuwe Testament kom, toe kom wys God vir Paulus en die ander profete van die kant waar ons nou kyk, as ons na die skerm kyk. En baie duidelik sien ons twee uitstaande punte, die bergpieke van profesie met die vallei in die middel, wat hulle nie gesien het van die linkerkant af nie. En nie kon onderskei het nie. En daarom het hulle Jesus verwerp, omdat hulle het geglo hy gaan kom, en het maar geglo dat hy gaan kom, en as hy kom, gaan die Messias hulle verlos van die Romeinse heerskappy. En daarom was dit belangrik om dit te verstaan, dat ons net so, as ons nie geweet het, as ons nie die kennis gehad het, die ons ook al Jesus verwerp. En die oomblik toe ons van hierdie kant af kyk, van vooraf kyk, toe sien ons baie duidelik twee uiteenlopende profesieë wat al oor die 2000 jaar uit mekaar is. En hierdie onsigbare vallei van die dispensasie van die kerk waarin ons vandag leef. En nou onderskei ons tussen sy eerste koms, die kruis, en sy tweede koms, die kroon. Kom ons kyk na die stand van Openbaring in Bybeltye. Hoe die Bybeltyd mense, nie die boek Openbaring nie, maar die Openbaring ten opsigte van die Messias verstaan. Die Ou Testamentiese heiliges, of dan die profete, het nie die verskil gesien tussen die twee dele of fasesse in die koms van die Messias nie. As jy in Handelinge 1 vers 6 lees, sal jy sien is ook die rede dat die ingeligte Jode Jesus nie aanvaar het as Messias nie, nadat hy begin praat het van sy sterwe en sy weggaan. Selfs nadat hy opgestaan het, kom in Handelinge 1 vers 6 vir hom en hulle vraag, gaan hy nou die koninkryk van Israel oprig? Want volgens hulle moes die ware Messias nie sterf nie, maar hy moes koning word en hulle bevry van die Romeinse juk. En toe Jesus sterf en opstaan, toe vra die disippels van Here, gaan die kroon nou plaas, want gaan hy nou koning word in Jerusalem? Juis omdat hulle die openbaring van Jesus se koms nie verstaan het nie. Die dispensasie van genade waarin ons as kerk die weergebore kinders van God nou leef, was weggesteek
vir die mense van die Ou Testament. En geen wonder dat hulle verward was. En as jy Lukas 24 lees van die twee Emmausgangers, dat hulle versla is, dat dit al 3 dae is dat hy gesterf het, en dat hy nog nie, dat daar nog niks gekom het van nie. Want hulle verwagting was, dat die Messias hulle verlosser sou wees. En dis waarom Paulus van die verborgenheid van die openbaring praat. En hy die sluier vir die kerk wegtrek, soos die tyd nader kom vir die koms van Jesus en die vervulling dan van hierdie profesie. So is baie belangrik dat ons al verstaan, wat was die openbaring van die mense in die Bybel? Wat het hulle verstaan ten opsigte van Jesus se koms? En waarom Paulus dit belangrik is om openbaring te lees en die Nuwe Testamentiese profesieë te lees ten opsigte van Jesus se koms, wat nou die gordyn verder wegtrek. En ons kan verstaan soos die tyd nader kom en die verborgenheid van die openbaring bekend gemaak word. Kom ons kyk nou ten slotte na die begrip kerk. Dis belangrik dat ons hierdie woord ook sal verstaan. Om die res van die boek Openbaring te verstaan, en vooral hoofstukke 2 en 3 wat ons by gaan stilstaan, moet ons kyk na die definisie van die woord kerk. Nou, die woord kerk is nie die denominasie soos die NG Kerk, die Hervormde Kerk, die Gereformeerde Kerk, die Baptiste Kerk, die EG Kerk en al die ander kerk denominasies is. Die woord vir kerk is die vertaling van 'n Griekse woord, die woord ekklesia, wat 'n samenstelling is van 2 woorde, die woord ek en die woord kalio, wat uit of vanuit beteken, ek, en kalio om te roep beteken. So in ander woorde, wanneer ons praat oor die Bybelse definisie van kerk, dan is dit duidelik dat kerk beteken dus om uit te roep vanuit of om 'n uitgeroepene te wees. Wat beteken dit? Kerk het dan mos nou geen verbintenis mos aan denominasies of geloofsgroepe nie, maar praat baie duidelik van mense wat by 'n bewuslike geleentheid gedurende hierdie lewe Jesus as hulle persoonlike verlosser en saligmaker aangeneem het. En wat deel uitmaak van die liggaam van Christus, of dan die bruid van Christus, vir wie hy volgens Johannes 14 vers 6 'n plek gaan berei het. Johannes 14 vers 1 en 2 verskoon, waar hy dan die weg gaan voorberei, sê ek het vir julle plek gaan berei, en as ek die plek berei het, dan gaan ek weer kom, julle te kom haal, sodat julle kan wees waar ek is. So as hy praat van kerk, dan praat hy baie duidelik nie van 'n denominasie nie, maar hy praat van mense wat weergebore is, wat deel uitmaak van die liggaam van Christus, en dis waarom het belangrik is, ons nou gaan kom by die wegraping, en gaan sien, dat die kerk het niks uit te waai met die oordeel wat God het oor Israel nie. En daarom word die kerk van die aarde af weggevat, weggeraap, sodat God sy oordeele oor Israel kan uitstort, die antichrist geopenbaar kan word en God Israel kan gereed maak vir die vrederyk waar hy as koning vir Israel oor 1000 jaar op die troon van Dawid in Jerusalem gaan regeer. So 'n bietjie meer later. Die volgende baie belangrike Bybelse profesie wat vervul moet word is die wederkoms van die Here Jesus. Nou, die woord wederkoms dui baie duidelik op 2 komste. 'n Geleentheid waar hy kom sterf het, die kruis, en 'n geleentheid waar hy kom regeer, of dan die kroon. So as ons praat van wederkoms, dan is dit belangrik om te verstaan dat is 'n tweede koms. Net soos wat die woord weergebore beteken, jy word die eerste keer gebore uit jou moeder natuurlik. En jou weergeboorte is word jy in die gees gebore, waar jy
'n geestelike geboorte ontvang, soos 'n natuurlike geboorte 'n mens geword het, nou 'n nuwe skepsel in Christus word. Weergebore of dan wederkoms, 'n begrip van twee geleenthede. Die tweede koms het ook twee dele of twee fases. Hy kom vir sy kinders by die wegraping en hy kom met sy kinders gedurende sy sigbare koms. Jy sal ook sien as ons vorder, hy praat van teksverse waar hy gaan kom soos 'n dief in die nag. Wat baie duidelik nie die sigbare koms van Jesus wees, want die Bybel sê elke oog sal hom sien. Maar as hy kom soos 'n dief, dan kom hy vir die wat hom verwag, die wat gereed is. En dis die wegraap. As hy kom en elke oog sal hom sien en hy kom op die wolke en hy kom sy voet op die aarde neer, dan is dit die tweede fase van sy tweede koms. In 1 Tessalonisense 4 kom hy tot op die wolke en sy kinders word opgewek en opgeraap en word met hom verenig in die lig om dan by hom te wees, praat hy van die eerste fase van die tweede koms of die wederkoms. En sy sigbare koms op die aarde is die tweede fase van sy wederkoms of dan sy tweede koms. By die wederkoms, en by Bybelse profesie eintlik, maar meerendeel by die wederkoms, moet jy baie duidelik onderskei tussen drie groepe mense. En dis baie belangrik om dit ten slotte te verstaan. Die eerste groep is die Joodse volk. En dis die letterlike volk van God, Israel, die letterlike afstammelinge van Abraham. En daar is teksverse wat God pertinent met Israel praat. As jy kyk in die Ou Testament, die seremoniële wette en die morele wette en al die wette was gegee vir Israel terwyl hy in die woestyn was, omdat daar sekere seremonies was en feeste was en dinge wat hulle moes nakom wat op Israel van toepassing is, maar wat 'n Nuwe Testamentiese boodskap het wat vir ons belangrik is, maar wat gegee is ten behoewe en ten behoud van Israel. Dit is baie belangrik om dit te verstaan. Om te verstaan vir wie watter skrifdeel is en watter profesie by watter deel van hierdie groep met betrekking is. Die tweede deel is al die nie-Jode, elke ander nasie word dan gesien as die heidene. En dis dan alle ongeredde mense wat Jesus nog nie aangeneem het as verlosser en saligmaker. Jood en heiden. Maar wanneer ons praat van profesie ten opsigte van die Jode, dan sonder hy die Joodse volk as enigste volk uit. En dan praat hy van die kerk van Jesus Christus, elke weergebore kind van God, Jood sowel as heiden, wat Jesus aangeneem het, word nou gesien as die kerk of dan die liggaam van Christus. En dis belangrik dat jy hierdie onderskeid sal behou, sodat jy nie deur mekaar raak nie. Want as jy 'n vinnige voorbeeld, as jy Matteus 24 lees, dan staan daar die wat volhard tot die einde toe sal gered word. As dit vir die kerk vandag van toepassing is, dan beteken dit dat die kind van God weer verlore kan gaan. En dit sal Johannes 10 vers 28 en 29 weer spreek, as hy sê jy sal nooit verlore gaan en tot die ewigheid nie, en niemand sal jou uit my hand uittrek. En daarom is Matteus 24 vers 9 waar hy praat van wie volhard tot die einde toe sal gered word, baie duidelik van toepassing op die Joodse volk wat gedurende die verdrukking sal moet volhard tot die einde toe, omdat hulle Jesus verwerp het, om nou te bly lewe onder die aanslag van die antichrist, om dan behou te bly en dan nie die merk van die dier of die werk van die antichriste aanvaar. So met ander woorde, baie duidelike onderskeid tussen die Jode, die fisiese volk van Israel, die heidene, al die nie-Jode, en die weergebore kinders van God, wat dan die kerk van Jesus is. Ons gaan hier volstaan, by deel 1, van die inleiding tot die boek Openbare. En ek wil toch hier dat jy weer hierna sal kyk, en sal seker maak, dat hierdie begrippe vir jou vas is, ten opsigte van chiliasme, ten opsigte van die verdrukking, ten opsigte van al hierdie begrippe oor die kerk en oor die Jode en die heidene en die kerk die weergeborenes, sodat wanneer ons by die boek kom, dat jy sal weet waar dit by wie, van wie praat, waar dit inpas en waarom dit belangrik is om hierdie onderskeid te kan tref. Ons gaan weer binnenkort met die gesels deel 2 van die inleiding tot die boek Openbaring.